Goeienaand aan al die live groups. Welkom bij week 2 van ons julle reeks oor aanbidding. Ek hoop dat jy laatste week geniet het. Ek hoop dat jy 'n nuwe persepsie het van wat het beteken om Jesus te aanbid in gees en in waarheid. Vandaag bij week 2 gesels ons oor iets wat rarig baie naby in my hart is. En ek wil vandaag vir hierdie ook vir elkeen van julle sê, hierdie is naby aan Jesus se hart. En dit is die hele verhaal van Maria, Maria van Bethanië of Mary of Bethany, soos wat ons in die Engels vanaand sal praat. Daar is 4 gedeeltes in die skrif wat gesels oor haar en wat haar reference. En ek wil graag vir julle hierdie 4 gee en dan gaan ek by elke een van hierdie 4 ietsie uitlig wat vir my uitgestaan het rondom aanbidding. So die eerste gedeelte wat praat van haar is in Matteus 26 vers 6 tot 13. Die tweede gedeelte is Markus 14 vers 3 tot 9. Die derde gedeelte is Lukas 10 vers 38 tot 42 en dan Johannes 12 vers 1 tot 8. En ek wil sommer begin by Johannes 12 vers 1 tot 8. So kronologies gaan ons nie werk nie, maar eintlik gaan ons kronologies werk. Julle sal sien hoekom ek so sê. So kom ons begin by Johannes 12 vanaf vers 1 tot 8. Ek dink jy het al hierdie verhaal gehoor. Ek dink jy het al hierdie storie gehoor. Kom ons wees eerlik. Ons het hierdie al ongelooflik baie gedeel by ons gemeente, by ons dienste, by ons gebedsessies. Iewers moes jy al gehoor het van Mary of Bethany, van Maria van Bethania. Iewers moes jy al gehoor het van haar hart. En in Johannes 12 sien ons dat dit natuurlik na Johannes 11 is. En as jy regtig 'n kenner is van die woord, dan sal jy weet dat in Johannes 11 gebeur iets wat ongelooflik belangrik is. En 'n amazing wonderwerk is in die geskiedenis van Jesus se lewe en sy ministry. En dit is die opstanding van Lazarus, waar hy vir Lazarus uit doodheid opwek. Nou vir die van julle wat nie weet nie, Maria is Lazarus se sissie, saam met Martha. So Lazarus, Maria en Martha is boeties en sissies. En sy het nou net deur 'n traumatiese ervaring gegaan. Familie, dink by jouself dat jou broer is oorlede en hy is al vir 4 dae oorlede. Dis traumaties om iemand naby aan jou te verloor. Baie van julle kan hiermee vereenselwig. Dis nie lekker om deur so iets te gaan nie. En hier's Maria, sy het nou net deur so iets gegaan, maar nie net deur daai trauma nie. Ook deur die trauma en die opgewondenheid en dit wat alles gebeur het rondom die wonderwerk van om Lazarus weer uit die doodheid op te wek. Eerstens was dit trauma en ewe skielik is dit 'n wonderwerk. Haar broer was weg, ewe skielik is haar broer weer daar. En sekerlik sal dit enige iemand se lewe verander. So hier in Johannes 12 lees ons van hierdie gedeelte waar klomp mense is saam binne in 'n huis. As mense ander verhale lees in die ander evangelies en sien hulle, dan sien jy dat hulle was in Simon die Melaatse se huis gewees. En terwyl hulle in hierdie huis is die disippels daar, Lazarus is daar, Maria is daar, Martha is daar. Daar's ander mense wat daar is wat ongelooflik opgewonde is en nuuskierig is oor hierdie Jesus, hierdie koning. En almal sit om 'n tafel en almal luister na dit wat hy sê. Behalwe Martha. Martha is nie besig om te luister nie. Sy is besig om te serve, om te dien. En Maria is ook besig om te luister, maar haar postuur verskil van die ander. Jy sien die ander staan om 'n tafel, die ander sit om die tafel. Sy sit ook, maar sy kies om te sit by Jesus se voete. Terwyl ander nog wonderwerke wou sien en na sy lering luister, het sy net een ding op haar hart gehad en dit was om hom te aanbid met haar mees kosbaarste besitting wat sy gehad het. Johannes 12 vers 3 sê vir ons die volgende: En Maria het 'n pond egte baie kosbare nardesalf geneem en die voete van Jesus gesalf en sy voete afgedroog met haar hare. En die huis is vervul met die reuk van die salf. Gou net op daai, die huis is vervul met die reuk van haar salf. Het jy geweet dat haar aanbidding, die aksie van haar aanbidding, het letterlik daardie huis gevul. Maak hierdie 'n nota, vra vir jouself die volgende af: vul jou huis, vul jou aanbidding, die huis, met 'n reuk of 'n aroma vir Jesus Christus? Of doen dit nie? Is dit 'n stinkreuk of is dit 'n goeie reuk waarop hy sal respond? Nou, volgens geskiedenis kan 'n mens sien dat hierdie nardesalf vir 300 pennings verkoop kon word of 300 pennings werd was. Inteendeel sien 'n mens dat Judas kom en die ander evangelies leer ook sien
dat Judas sê, ai, hoekom het sy dit nou gedoen? Ons kon hier die 300 pennings verkoop het en ons kon dit aan die armes gegee. Wat wys jou net dadelijk Judas se hart ook en wat in sy hart aangaan. Maar in dit sien ons dat 300 pennings, 1 penning was 'n dag se loone werd. So sy het letterlik 300 dae se loone gevat en oor Jesus se voete en as jy na die ander evangelies luister, ook oor sy hoof gegooi het. Vir haar was dit haar mees kosbaarse besitting. Maar sy het gereageer op dit wat sy gedoen het vir haar broer. En ek wil hê jy moet jouself die volgende afvra. Iets binne in jou geloof, iets binne in jou omstandighede, iets binne in waar jy is, sekerlik moet daar vir jou 'n rede wees om Jesus te aanbid. Dink aan, sy het 'n rede gehad, haar rede was, haar broer is weer lewendig. Wat is jou rede? Kom aan, bid jy hom. En ek wil ook die klem lê op die volgende. Baie keer voel ons moet hom aanbid vir wat hy gedoen het. Daar's 'n groot verskil tussen om hom te aanbid vir wat hy gedoen het en om hom te aanbid vir wie hy is. Lyk die volgende verklaring maak, dat die wat daar was, het hom ook geaanbid vir wat hy gedoen het, maar hulle reaksie was dat hy dit meer moet doen en dat hy nog wonderwerke moet doen en dat hulle wil luister na sy woord. Haar reaksie was om hom te aanbid vir wie hy is en nie net vir wat hy gedoen het nie. En daar is 'n groot verskil rondom dit. Die skrifgedeelte sê vir ons hier dat sy haar hare gebruik het om sy voete af te vee. Dit is vir my eintlik amazing. Jy weet, sy het nie sy voete afgedroog met 'n handdoek wat mens gemaak is nie. Sy het sy voete afgedroog met haar hare wat hy gemaak het. Hy het haar hare gemaak. Jesus weet hoeveel hare het sy op haar kop en sy besluit om letterlik dit wat sy is, dit wat sy het, dit wat hy gemaak het, te gebruik om hom te aanbid. En is dit nie aanbidding nie? Om dit wat gemaak is deur ons Skepper, dat ons as skepping sal respond teenoor dit en hom regtig sal aanbid vir wie hy is. Dit laat my dink aan daai hele gedeelte van Romeine 12 vers 1 waar Paulus sê dat ons liggaam moet gee as 'n lewendige, heilige en 'n welgevalle offer vir die Here. En dis letterlik wat sy hier gedoen het. Sy het haar hele lewe, haar hele liggaam gegee as 'n welgevallige, heilige, lewendige offer die oomblik toe sy haar hare gebruik om hierdie goedjies af te vee. Kyk, dis Johannes 12. Nou gaan ons na Lukas 10 toe. Lukas 10 vers 38 tot 42. Lukas fokus op die kontras tussen Martha en Maria. So Johannes gesels nie regtig oor die kontras daar en waarmee Martha besig is nie, maar Lukas vertel vir ons dat Martha ongelooflik besig is. Sy's besig om kos te maak. Sy's besig om te dien. Hoe sal jy optree as Jesus binne in jou huis is? Sal jy ook die hele tyd voel, "Joh, jy moet nou vir hom koffie, jy moet nou vir hom iets aandraai, jy moet die hele tyd vir hom iets doen." Jy weet, jy moet die hele tyd besig wees om hom te impress en seker te maak hy's okay binne in jou huis. Gaan jy soos 'n Martha optree of gaan jy soos Maria wees waarin jy net so in verwondering is van die feit dat joh, die koning van die konings is binne in my huis. Ek het nie nou tyd om broodjies te maak nie. Ek het nie nou tyd om koffie te maak nie. Ek wil nou hom aanbid vir wie hy is. Hoe is jou respons? Hoor wat sê Lukas 10 vers 40 sê, maar Martha was baie besig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê, Here, gee jy nie om dat my suster my alleen laat bedien nie. En sê dan vir haar dat sy my moet help. Martha, jy sien, Martha is besig, ek hou van wat Paul Johnson sê, hy sê, Martha is besig om broodjies te maak wat Jesus nooit bestel het nie. Soveel keer kan ons besig wees met goed in die koninkryk, besig wees met ons wandel met die Here, dat ons so besig is, dat ons vergeet van die Here. Dat ons vergeet van God, dat ons vergeet van die koning, van die koninkryk. So besig met die koninkryk en alles van die koninkryk, dat ons vergeet van die koning, van die koninkryk. En dis letterlik waar Martha is. Martha wil Jesus bedien met broodjies, terwyl Maria Jesus bedien het met haarself. En daar's 'n groot verskil. So die oomblik wanneer ek in aanbidding inkom, kan ek voel ek moet sekere dade doen en hoor my mooi, daar's sekere goed wat ons kan doen, soos hande oplig, soos dans, soos 'n vlag swaai, soos daar sekere fisiese aksies wat worship wys vir Jesus. Maar wanneer ons aandag afgetrek word rondom dat dit die belangrike ding is, my dans is die belangrike ding, my hande oplig is die belangrike ding, my hande klap is die belangrike ding, dan is ek besig om te vergeet wie eintlik die belangrike is, en dit is Jesus. Jesus is belangriker as enige iets rondom dit. En ek kan nooit laat enige iets klem wees bo dit nie.
ek kan nie groter klem plaas op my vlag wat ek swaai as wat ek my klem is op my aanbidding vir hom nie. En dit is 'n belangrike ding wat ons moet onthou. Jy sien, ons val baie keer in die slaggat van besig wees en dink dit beteken vir Jesus meer as om by hom te wees. En hoor wat sê Jesus vir haar. Vers 41 en 42 sê hy, maar Jesus antwoord en sê vir haar, Martha, Martha, jy is besorg en verontrus oor baie dinge. Ek hou van wat die New King James hier sê. Hy sê, you are distracted by much serving. Wow. Jy weet, Martha se hart is mooi hier. Haar hart is om Jesus te dien. Haar hart is om Jesus te bedien. Dis wat haar hart is. Maar Jesus noem dit distracted. Jy sien, daar is die tyd om te werk en daar is die tyd om hom te aanbid. Daar is die tyd om besig te wees met klomp goed wat hy van ons verwag. En daar is die tyd om hom te aanbid. En onthou, Martha is hier besig met goed wat hy in elk geval nie verwag het nie. En dan sê hy vir haar, maar een ding is nodig. Hoor jy Jesus hart? Een ding is nodig. Nie broodjies nie, nie koeldrank nie, nie koffie nie, nie wat ook al sy besig is om te maak nie. Een ding is nodig en Martha het dit nie gekies nie, want hoor wat sê die skrif, en Maria het die goeie deel gekies wat van haar nie weggeneem sal word nie. Ons word so besig met die dinge van die Here dat ons aandag afgetrek word van die Here van die dinge. En een ding is nodig, sê Jesus vir Martha. En Maria wonder nie wat belangrik is vir Jesus nie. Sy weet wat belangrik is vir Jesus. Sy weet wat in sy hart aangaan. En dit is so belangrik vir ons om wanneer ons nou in hom bring kom, te weet wat belangrik is vir hom. Is ons nie baie keer so selfgesentreerd in ons aanbidding dat dit vir ons gaan oor ons nie. Ek hou nie van hierdie liedjie nie. Ek hou nie van hoe hard die musiek is nie. Ek hou nie van. In plaas van om te fokus op wat is vir Jesus belangrik op hierdie oomblik. Wat is in sy hart? Wat is sy begeerte? Martha het gedog dis om broodjies te maak en sy het dit heeltemal gemis. Wat as ek het mis in my aanbidding vir hom? Wat as ek dink dit is vir hom aanneemlik en dan is dit eintlik nie wat hy wou gehad het nie. Dit is so belangrik vir my om te weet wat in sy hart aangaan. Maria het geweet, sy het daai een ding wat vir Jesus belangrik is, het sy gekies. Van alles wat sy kon kies, het sy die een ding gekies wat vir Jesus belangrik is. En dit staan vir my ongelooflik baie uit. Vervul jou aanbidding 'n begeerte van sy hart. Is 'n vraag wat ek vir jou wil vra. Jou aanbidding en hoe jy hom aanbid, vervul dit 'n begeerte van sy hart. Leer om jouself te vra, wat is belangrik vir hom? Want die oomblik wanneer jy antwoord gee op dit, gaan die manier wat jy aanbid ook verskil. Okay, kom ons beweeg aan. Matteus 26 vers 6 tot 13. Hierso sien ons 'n paar interessante goedjies. Eerstens, waaraan bring ontbloot baie keer die hart van ander mense wat dit aanskou. Kyk hier in Matteus 26 hoe die disippels optree, hoe die mense in die plek optree, die oomblik toe sy kom en Jesus aanbid en hierdie salf oor hom breek. Jy sien julle hoe hulle optree, hulle is almal verontwaardig, hulle is almal jaloers, hulle is almal het aanstoot geneem rondom dit. Ware aanbidding ontbloot baie keer die harte van ander mense. En dit laat my dink aan daai hele gedeelte van Dawid. Jy weet, toe Dawid die ark terugbring en hy voor die ark dans en hy sy koninklike kleed uittrek, want hy weet, hy is besig om die koning, die regte koning, eintlik in die dorp in te bring. So hy is nie eers waardig om die koninklike kleed te dra nie. En hy voor hierdie ark dans en sy vrou Michal in die venster staan en dit sien en sy aansoet neem rondom dit. Laat my dink aan daai selfde geval. Ek hou van wat Dawid vir Michal gesê het, toe Michal hom nou aanvaar daaroor, toe sê Dawid vir haar, I will become even more undignified than this. Soos luister, jy dink dat dit wat ek nou gedoen het, was extravagant geweest, of jy dink dit het jou dalk geoffend, ek sal nog meer van myself ontbloot voor my koning, en nog meer vir hom gee, is vir my so mooi. Matteus 26 vers 8 sê, en toe sy disciples dit sien, was hulle verontwaardig en gesê, waaroor is hierdie verkwisting? Jy sien amazing ding, Jesus en sy disciples het Maria aangevat, maar Maria het nie hulle geantwoord nie. Jesus het hulle geantwoord. Familie, en ek wil jou eintlik bemoedig met die volgende, dat wanneer mense iets te sê het oor jou aanbidding, laat toe dat Jesus hulle antwoord. Laat toe dat die Heilige Gees hulle oortuig. Jy het nie nodig om hulle te antwoord nie. Jesus antwoord hulle en hoor wat sê Jesus vir hulle. Hy sê, maar toe Jesus dit merk, sê hy vir hulle, waarom val julle die vrou lastig? Want sy het 'n goeie werk aan my gedoen. Sien julle dat Jesus antwoord? Sy het nie nodig gehad om te antwoord nie. Want die een vir wie dit belangrik was,
het die antwoord gegee aan die een wie vraag gehad het en die een wat ons doodgeneem het. Na die laaste gedeelte, Markus 14 vers 3 tot 9. Markus 14 gaan baie dieselfde as Matteus, maar ons iets wat ek wil uitleg uit Markus 14 uit, en dit is die volgende. Dit is Markus 14 vers 9. Hoor wat sê Jesus hier? Jesus sê, voorwaar ek sê vir julle, oral waar hier die evangelie oor hier die hele wereld verkondig word, daar sal ook gespreek word van wat sy gedoen het tot een gedagtenis aan haar. Jo, wat een amazing statement. Hoor jy dat oral waar hier die evangelie verkondig word, sal daar gepraat word van dit wat Maria gedoen het? Eerstens wil ek net sê, wees jy hoe belangrik is dit wat Maria gedoen het vir Jesus? Dat hy dit wat sy gedoen het, gelijk sal stel, dat hy dit sal deel maak van die boodskap van die evangelie. Om te kan sê, luister hier, waar ook al hier die evangelie verkondig word, daar sal hier die verhaal ook verkondig word. Met ander woord, dit is hoe belangrik hier die vir Jesus is, dat ons hom regtig sal aanbid in gees en in waarheid, soos wat Pastor Tarsus met ons gedeel het. Dat ons regtig op 'n plek sal wees, waar ons aanbidding mooi sal wees voor hom. Dit is waarmee, wat Jesus hier so vir haar sê. En tweedens, net om te dink dat haar simple act of worship, sy het dit nie gedoen vir aandag nie, sy het dit nie gedoen vir die mense nie. Sy het dit gedoen as gevolg van wie hy is. Sy het die prijs betaal vir hierdie aanbidding. En daai het gemaak dat Jesus gesê het, dit wat jy gedoen het, ek sal seker maak dat dit deel word van my evangelie boodskap. Tjo, familie, dit is so amazing. Imagine, jou aanbidding word deel van die evangelie boodskap. Imagine die manier wat jy ons koning aanbid, word deel van sy verhaal. Word deel van wie hy is, word deel van sy hart. Is dit nie vir jou amazing nie? Mag ons as 'n kruisgenerasie familie die waarde van 'n Maria, die hart van 'n Maria, regtig dra. En mag ons weet wat belangrik is vir hom, want dis waaroor aanbidding gaan. Nie wat belangrik is vir my in daardie oomblik nie, maar wat belangrik is vir hom in daardie oomblik. Mag ons daai regte vrae vra. Mag ons nie skaam wees om ons beste vir hom te bring nie. Ek hoop dat hierdie jou gebless het vandag. Ek wil graag vir ons gebed doen. En as ek klaar gebid het, dan gaan ek oorgee aan ons live groep leiers en dan gaan hulle die volgende vraag aan julle faciliteer. Vader, Here, ons het 'n begeerte as 'n familie om hierdie hart deel te maak van ons. En hierdie is my gebed. Mag elke een van ons wat deel is van hierdie familie, mag elke een van ons wat ons self gelowig is noem, die hart dra van Maria. Heilige Gees, maak hierdie boodskap wakker in ons harte. Maak hierdie boodskap vas in ons harte. En mag U ons leer hoe om ware Marias te wees die oomblik wanneer ons aanbid. Amen. Bless julle, hoor aan julle live groep leiers.